Sebete en die taxi-ongeluk. Sebete en Lerato ry elke dag met die taxi na Hoephoepieland toe. Lerato is Sebete se ou sis. Sy verkoop springmielies, appels en vetkoek. Haar stalletjie is naby Hoephoepieland. Sebete teken krulpatrone teen die taxi se toegewasemde ruit. Die radio is kliphard. Sy kop suis. Hy trek sy grys misstuiver oor sy ore. Die taxi skommel en skud deur die slaggate. Dit wieg en swaai om 'n skerp draai. Skielik skree die remme skril. Die taxi stamp 'n lamppaal om en stop vinnig. Sebete se kop kap teen die ruit. Sy ore fluit. Die passasiers gil. Hulle klim en klouter bo oor mekaar om uit die taxi te kom. Sebete, Sebete, roep Lerato angstig. Sebete antwoord nie. Dit lyk of hy slaap. Lerato bel die ambulans. Sy hou Sebete se hand styf vas totdat die ambulans hom kom oplaai en hospitaal toe neem. Lerato klop aan juffrou Ansie se klaskamerdeur. Juffrou maak oop. Lerato se knie is vol skraapmerke. Haar hemp het rooi vlekke op. Hulle praat in die gang. Juffrou kom alleen terug. Sy dra 'n wye lang romp met baie punte. Haar pink tonnels en sandale steek net uit. Maats, staan gou op. Elkeen van julle hou 'n punt van my romp se soem vas. Almal staan gehoorsaam op en doen wat juffrou sê. Hou mooi vas. Ek tel tot 3. Dan sit ons. 1, 2, 3. Hulle sit nou sommer naby juffrou. Ek het slegte nuus om met julle te deel. Juffrou se stem klink dik asof sy verkoue het. Sebete het baie seer gekry. Die kinders kyk met groot oë na juffrou en dan na mekaar. Samuel vryf sy bruin kuif. Wat het gebeur, juffrou? Sebete en Lerato ry soggens met die taxi Hoephoepieland toe. 'N man het voor die taxi ingeloop. Die bestuurder van die taxi moes vir die man uitswaai. Toe bots die taxi teen 'n lamppaal. Die ambulans het Sebete hospitaal toe geneem want hy het seer gekry in die ongeluk. Ek's in die hospitaal gebore, sê Samuel. Nina skuif haar oranje bril reg. Ek het my bril by die hospitaal gekry. My sissie se wammels is in die hospitaal uitgehaal, vertel Rachel. Juffrou glimlag. Dis reg. Dokters haal mangels in die hospitaal uit. Daar werk mense wat vir ons omgee en ons wil help. Is Sebete okay, juffrou? Vra Rachel. Ek sal uitvind hoe dit met hom gaan. Antwoord juffrou. Joshua spring op. Ek het 'n plan. Almal kyk na hom. Vertel vir ons, Joshua. Nooi juffrou. Kom ons maak kaartjies vir Sebete. Stel hy opgewonde voor. Juffrou kan dit mos vir hom vat. Dis so waar 'n goeie plan, Joshua. Die kaartjie sal wys dat ons wil hê hy moet gou gesond word. Juffrou gee vir Tom en Fatima tekenpapier om uit te deel. Daar is ronde blikkies met verskillende kleure kruit op die tafels. Nina teken 2 gesigte. Die een gesig het groot oë, daar loop trane oor die wange. Die hare staan penreg op. Die ander gesig het skreefies oë en lag. Die hare is vasgemaak in 'n klomp vlegsels met bondkrale tussenin. Nina gaan staan op haar tone. Sy fluister in juffrou se oor. Ek en my ouma ry met 'n taxi kliniek toe. Juffrou druk Nina se klam hand. Dankie dat jy vir my sê, Nina. Daarna sit juffrou al die kaartjies in 'n groot bruin koevert. Daardie middag ry juffrou met haar rooi motor hospitaal toe. Sebete se hospitaalkamer ruik na medisyne. Lerato sit langs Sebete se bed. Sy oë is toe.
Sebete. Hulle hoor hulle raad toe. Groet juffrou. Sebete lê stil. Hy voel baie moeg. Daar's 'n pleister op sy voorkop. Die pyn steek in sy kop. Sy spiere is styf. Ek sit by Sebete totdat hy slaap, juffrou. Larato praat saggies om nie Sebete se kop seerder te laat kry nie. Hy huil as ek wil loop om vrugte te gaan verkoop. Hy dra die hele tyd sy grys mis. Ek wil dit graag was, maar hy wil dit nie afval nie. Dit sal goed wees as jy met die dokter hieroor gesels. Sy kan vir julle help. Sebete maak sy oë stadig oop. Hy trek sy grys mis laar af. Kyk, Sebete, jou maat stuur hierdie koevert vir jou. As jy wil, kan jy kyk wat binne-in is. Juffrou hou die groot bruin koevert uit na hom. Hy sien die foto van 'n hoep op die koevert. Die foto laat hom dink aan juffrou Ansie se oefeninge en die dag toe hulle soos voeltjies moes vlieg. By Hoephoepieland doen hulle elke oggend oefeninge. Juffrou sê dis om die kriebels uit te kry. Dan dink en werk hulle makliker. Sebete stoot homself hoër op teen die kussing en neem die koevert. Hy glimlag skaam vir juffrou en skud dan die kaartjies op die bed uit. Daar's kaartjies met blomme en ballonne, katte en honde. Samuel het 'n hond en 'n swaaiende sproeier geteken. Fatima se kaartjie het 'n rooi appel op. Sebete kyk lank na Joshua se kaartjie. Daarop is 'n skewe lampal, 'n ambulans en 'n groot goudgeel ster geteken. Hy trek sy grys mis tot amper oor sy oë. Hoekom is ek in die hospitaal? Hy kan niks onthou nie. Die taxi-bestuurder moes vir 'n man uitswaai, toe bots die taxi teen 'n lampal. Jy het jou kop baie hard gestamp en daar's 'n sny op jou voorkop. Ek het die ambulans gebel toe ek sien jy lê so stil. Die ambulans het jou hospitaal toe gebring. Die dokters en verpleegsters hier help dat jy gesond word. Larato se woorde klink ver en dof. Sebete se lippe is skurf. Sy keel is droog. Dit voel asof sy hart deur 'n slaggat ry. Sy kop sy. Die bed swaai en draai. Hy trek sy grys mis oor sy oë. Sebete slaap 5 nagte in die hospitaal. Op die 6de dag luister dokter na Sebete se hartklop en kyk met 'n liggie in sy oë. Sy trek handskoene aan en haal die verbande en pleisters af met 'n tangetjie. Die wonde het mooi gesond geword, Sebete. Jy kan huis toe gaan. Sebete kyk weg. Hy maak asof hy doof is. Dokter sien die kaartjies wat sy maats gemaak het op die bedkassie raak. Ek sien jou maats het na jou verlang. Kan ek na die kaartjies kyk, Sebete? Sebete knik. Dokter blaai deur die kaartjies. Vertel my van hierdie twee maats. Sy hou Nina en Joshua se kaartjies op. Nina het 'n groot oranje bril. Dit help haar om te sien en lees. Hy kyk na Joshua se tekening van die lampal en die ambulans. Sy ore sy. Vinnig draai hy Joshua se kaartjie om. Jou maats wil hê jy moet terugkom na hulle toe, sê dokter rustig. Sebete pluk aan sy grys mis. Hy sluk sy trane in. Ek wil nooit weer in 'n taxi ry nie. Jy het groot geskrik, Sebete. Die skrik maak jou bang. Is alles reg as jy bang is om weer taxi te ry? Bel my as jy bang aanhou en dan maak ons 'n plan daarmee. Dokter gee vir Sebete 'n kaartjie met haar selfoonnommer op. Hy hou die kaartjie styf vas. Daar is 'n groot goudgeel ster in die hoek van die kaartjie. Die sjoesjo sjoesjo wat so in sy kop raas, voel nou beter. Daardie nag droom Sebete dat hy op die dokter se goudgeel ster na Hoephoepieland toe ry. 'n Paar dae later ry Larato en Sebete met die taxi Hoephoepieland toe.
Sebete se kop rus teen Leratie se skouer. Hy trek aan sy grys mis en maak sy oë styf toe. In sy hand hou hy dokter se kaartjie vas. Hy verbeel hom dat hy bo op dokter se goudgeel ster sit. Leratie en juffrou sit ook op die ster. Leratie se hoed flip-flap in die wind. Juffrou se naels is pink. Hy wat Sebete is, hou die ster se stuurwiel vas. Die ster se vyf wiele draai om en om. 'n Hoep hoep kom sit op sy skouer. Die voeltjie klap opgewonde met sy vlerke. Vrolik sing hulle hoep hoep, hoep hoep. Die maats roep, woepa, hoepa. Hier kom ons, hoog deur die lug op die ster se rug. Die taxi hou stil. Sebete knip knip sy oë. Die taxibestuurder spring uit en maak die deur oop. Leratie klim eerste uit. Sebete kom versigtig agterna. Samuel wag vir hom by die skewe groen hekkie. Hy slaan op 'n trom. Sebete, Sebete. Die kinders van Hoephoepieland waai goudgeel sterre, heen en weer, heen en weer. Fatima se ster het 'n rooi appel op. Joshua en Nina hou saam 'n reuse, reuse ster vas. Sebete lag en lag. Hy is die ster van die dag. Hy gooi sy grys mis hoog in die lug.